Goeiedag. Ons gaan vandag bietjie gesels oor die statutêre heffing in die rooi vleisbedryf. Nou ten einde perspektief te kry oor die heffing is dit dalk nodig dat ons so klein bietjie oor die bedryf self sal gesels. Kyk ons na die Suid-Afrikaanse rooi vleisbedryf, dan is dit waarskynlik die grootste landboubedryf in Suid-Afrika. Ons het 'n omset van omtrent 80 miljard per jaar op produsente vlak en 160 miljard op verbruikersvlak. Kyk ons na die vooruitsigte in hierdie bedryf, is ons uiters optimisties oor die toekoms en ons dink is baie rooskleurig. Hoekom sê ek so? Eerstens, ons is internasionaal kompeterend. Kyk ons tans na die internasionale prys, is ons omtrent so 30% onder die wêreldnorm. Ons het 'n ongelooflike goeie plaaslike mark en die verbruik is baie goed in Suid-Afrika en dan tel daar 'n paar goed in ons guns. Ons het 'n klassifikasiestelsel wat om leen tot hoë kwaliteit vleis. Die voerkraalbedryf help ons in die verband en dan het ons ook verskeie handelsmerke wat amper vir die verbruiker gee wat sy of hy graag wil hê. Ons mark is totaal gedereguleer en markkragte dikteer en dan is ons besig om redelik goed te vaar in terme van die uitvoermark. En dan baie belangrik, ons bedryf is 40% getransformeer, 1.2 miljoen huishoudings wat lewende hawe besit en dit speel 'n baie groot rol in terme van voedselsekuriteit en inkomste sekuriteit. So ons is baie optimisties oor die toekoms en mag ons seker vir mekaar vra maar wat staan in ons pad om nie ons drome te verwesenlik nie. En die een ding wat op hierdie stadium baie duidelik is, is dat die owerheid van die dag het nie die nodige kapasiteit om ons met alles te help in hierdie bedryf nie. Ons sal tot 'n groot mate na onsself moet kyk. Net een enkele voorbeeld. Daar is nie eintlik meer voorligtingsaksies in terme van die staat op hierdie stadium nie en daar's 'n klomp aspekte wat ons as bedryf self sal moet doen in die toekoms. So as ons as bedryf suksesvol wil wees, is daar sekere ingrepe wat ons self sal moet doen en self sal moet finansier. Van hierdie ingrepe is byvoorbeeld produksieontwikkeling. Ons as boere sal self moet sien dat ons vir ons 'n bemagtigende omgewing realiseer in terme van die owerheid. Ons sal na ons veediefstal en predasiebekamping moet kyk. Ons sal na dieregesondheid moet omsien. Ons sal uitvoerbevordering moet doen en dan sal ons ook tot 'n groot mate moet fokus op ons eie opleiding en inligting en ons sal ook invoermonitering moet doen. Navorsing en ontwikkeling is baie belangrik. Sonder dit en sonder dat ons aan die voorpunt van die tegnologie is, sal ons nie meer internasionaal kompeterend kan wees nie. En dan baie belangrik, die verbruiker is eintlik alles. Verbruikersgemoedsrus en verbruikersopvoeding is krities belangrik. Eerstens sal ons die verbruiker moet oortuig dat ons 'n veilige produk aan hom of haar voorsien en dan verder sal ons die verbruiker ook moet oortuig van die goeie eienskappe van rooi vleis. En laastens sal ons ook moet toesien dat regulasies in hierdie bedryf toegepas word. Nou al hierdie ingrepe word tans deur die statutêre heffing gedoen. En die RPO is dan ook die diensverskaffer van produksieontwikkeling en verbruikersopvoeding. Maar ons is baie tevrede dat die res van die funksies wat met statutêre fondse gedoen word, goed funksioneer en ons het ook binne die rooi vleisbedryf forum insaag in die uitrol van hierdie funksies. En kyk ons dan nou 'n bietjie terug in terme van die statutêre heffing, dan is ons tevrede dat in die 7 jaar wat ons 'n statutêre heffing gehad het tot dusver dat die owerheid nie ingemeng het nie en dat die bedryf kondukteer. Kyk ons dan tans na die heffing soos hy nou daar uitsien, is dit omtrent 40 miljoen rand per jaar, gegee wat die omset van 80 miljard soos ons vir mekaar gesê het op produsente vlak, is dit 0,05% van omset. Dis waarskynlik die landboubedryf in Suid-Afrika wat die heel laagste statutêre heffing het in terme van omset. En laastens, die RPO het nou die bedryf het gevra dat ons sal kyk na 'n verlenging van 2 jaar. Dis in die pipeline en in hierdie 2 jaar wat dan volg, gaan ons weer nuut moet dink oor hoe 'n statutêre heffing moet lyk, want ons nuwe uitdagings en ons sal
in die toekomst ook die nieuwe uitdagings moet accommodeer in termen van die statutaire heffing. Die RPO's siening is dat die statutaire heffing nooit een koste moet wees nie, dit moet altijd een belegging wees tot voordeel van die boer.